fantastische Riverside Lodge in Groot Brakrivier maak steeds geschiedenis. As deel van Baines Lodge International, huisves dit een van CSN se drie gesondheidsklinieke. Hier word gasten gehelp om drastisch gewicht te verloor en van leefstijlsiektes soos diabetes en hoë bloeddruk verlig te word. Kry binnen 10 dae 'n splinte nuwe lyf. CSN kenners leer jou om gezond te eet en te leef hier by die kliniek of met 'n tuisprogram. Die CSN leefstijl word ondersteun deur natuurlike produkte wat ook by die kliniek te koop is. Hier het ek 45 kilo's verloor en my lewe teruggekry. Vandag is ek gezond, sonder enige hoë bloeddruk of cholesterol en my pasangeer is afgesit, danksy CSN. Bespreek vandag jou plek en bestel produkte by csnc.co.za. Goeienaand, lieve kijkers, baie welkom in ons programma Gewigtige Sake. Ons gesels met Dominique van Sail, pastorale sielkundige, wat specialiseer in sielkundige berading. Welkom, Nico. Baie dankie, Heila. Goeienaand. Goeienaand, kijkers. Goeienaand, Teresa. Dankie, Heila. Goeienaand, Heila en goeienaand, kijkers. En Nico, baie, baie welkom bij ons. Kijkers, ons is nog steeds bezig met die hele stresskwestie. En Nico gaan bykie meer met ons gepraat oor stress, hantering en bestuur van hy stress. Ja, baie dankie. Ek dink vanavond nou lekker dat ons gaan begin kyk na oplossings. Hmm. Maar voor ons by die oplossings kom, kom ons vat net kortliks bykie saam wat ons gesê het oor stress. En ek dink ons wat belangrik is om te onthou dat ons het allemaal het gesonde stress in ons leven nodig, want het motiveer ons en het maak het ons optimaal kan functioneer. So, ons gaan nou meer kyk in termen van naand, in termen van wanneer die stress te veel is, wat dan juist een negatieve impact het op hoe ons functioneer, waar ons functioneer. Fysiologisch kan een mens amper sê dat stress is eindelijk een oormaat adrenaline in my lichaam. Ja. Met andere woorde, my lichaam anticipeer een bepaalde gevaar of een bedreiging, en ek gaan daarop reageer. So, my bynieren gee vir my additionele noodenergie, wat direct in my bloedstroom ingestuur word. En die noodenergie moet ons verbrand. Ons kan nie dit gaan stoor nie. Het is anders dan as kos, as ons te veel kos geëet het, kan het gestoor word in vetcelle, en as ons het nodig het, breek ons lichaam het weer af. En wanneer die noodenergie nie verbrand word nie, dan sit het oor, het maak ons geïrriteerd, gefrustreerd, bang, angstig, enzovoorts. So, daarom moet ons dit op een effectieve manier verbrand, en as ons dit op een effectieve manier verbrand, soos bijvoorbeeld in oefeninge, dan kom ons vlak weer terug na normaal toe, en kan ons weer optimaal functioneer. Ja. Nico, maar daar is iets wat ek baie graag by jou wil weet vanavond. Ek voel net, Teresa, jou happy hormones, nee, jou serotonine. Ek sien navorsing sê dat mans het baie meer serotonine as vrouwens. So hulle is happier as ons? Ek weet nie, hulle het ook minder hormoonprobleme. Ja, dit is duidelik. Nou wil ek net heen, Nico net gaan bid en net vir die Here vra. Ja. Hoekom het hy nou vir die mans wat min hormone het, baie serotonine gegee? Ja. En vir ons wat baie hormonetjies het, wat meer happy hormones nodig het, min gegee. Ja. Wat gaan daar aan? Heila, ek dink nie ons nodig om te bid nie, ek dink dit is baie eenvoudig. As ons die Bybel gaan reg lees, het die Here vir Eva uit Adam gemaakt. Ja. En die Here het geweet om nie als vir Eva te gee nie, want Adam het dalk meer nodig gehad. Om het Eva te kan koop. Om het Eva te kan koop. Nee. Ek het dit nie verwacht nie, maar ek het nou my voet daar ingesit. I have set myself up weer. Nee, hy dit nou. Ja. Goed. Kom ons kom terug na hoe bestuur ek stress en spanning in my lewe. Ek dink die mees belangrike is, het gaan daar rondom dat ons uiteindelik 'n gesonde leefstyl moet kan handhaaf. En die mees effektiewe manier om van adrenaline uit my lichaam ontslaat te raak, is deur matige fysiese oefening. Want die oomblik wanneer ek fysies oefen, my hartklop verhoog, my spiere kry bietjie spanning op dit, dan as ek klaar is, ontlaai ek en ek kan baie makliker ontspan. So dit is die een belangrike ding. En een mens hoef nie regtig 'n sportfanatikus te wees om uiteindelik baat te vind daarby. Daarom praat ons van matige fysiese oefening. So al gaan stap ons net gereeld. Ja. 3-4 keer 'n week vir 'n halfuur of so, dat ons hartklop verhoog, dan gaan ons al 'n groot mate van stresontlading beleef en ervaar. Die probleem met stres is dat wanneer ek gestres voel,
dan begin ek baie makkelijk voel dat my persoonlike ruimte word bedreig. Mm. Met gevolg is my natuurlijke reaksie is ek stoot mense weg. Mm. Ek onttrek van mense. Mm. En dis juist die verkeerste ding om te doen. Ja, precies. Daarom is het belangrijk ook dat ons genoeg velcontact moet initiëren voor onszelf. Mm. Weet, navorsing het gewys bijvoorbeeld dat in 'n ouwe thuis waar sekere mense geen troeteldiere gehad en wat alleen bly, en hulle het vir die helfte van die ouwe thuis hondjies of katte gegee, wat hulle kon gestreel het, teenoor die wat nie gehad het nie. Na 2 weke was daar 'n beduidende verskil tussen die spanning en die stresvlakke van die 2 controlegroepe ja, gewees. Net oor kontak. Ja, jy weet, en ons kan vir onsself ook die vraag afvra, bekende Amerikaanse sielkundige Leo Buscali het gesê dat vir enige persoon om emosioneel te oorleef. Mm. Ek gee julle vraag, kom ek vra vir julle, hoeveel drukkies, haaks, het 'n mens nodig om net emosioneel te oorleef? Mm. Wel, ek kry omtrent 1 dag, so ek hoop ek oorleef met 1 dag. En jy? Baie. Mm, ja, ek, my het man, vatterige man. My man is baie lief vir my. Om te oorleef, nie om emosioneel goed te voel nie, het ons 16 drukkies op 'n dag nodig. Mm. Goed, nee, ek kry nie so baie. Want deur middel daarvan beleef ons aanvaarding, ons beleef ons het waarde, en uiteindelik ontlaai dit 'n klomp innerlike spanning. Maar so, oplossing. Kontak is baie belangrik. Ja. So ek kry nie nie genoeg 16 drukkies, so ek gaan nou 16 drukkies gee. Ja, die realiteit is, as jy vir iemand 'n drukkie gee, gaan hulle met hulle hande langs hulle sy staan. Ja, natuurlik, so jy kry een terug. Ja. Daarom moet 'n ou 'n punt daarvan maak om soveel as moontlike velkontak te maak. Nee, en dis juist die moeilike, want wanneer ek onder stres is, druk ek mense ja, weg. Amazing. Nico, baie dankie. Ek gaan nou seker maak kykers dat ek 16 drukkies uitgee. So Teresa, ek en jy moet in die oggend vroeg begin druk. En ons hou aan. Okay. Yes. Ek sal my mans in 'n tel eers en aftrek en dan weet ek ek het 10 oor. Okay. Ek sal ook dieselfde doen, want eintlik is Gerard 'n vreeslike kontakmens en hou van drukkies, maar ek het nog nie gedink dit moet so baie wees nie. Ons gaan nou tel. Maar ek het ook in daai selfde navorsing wat gesê het van die serotonine, het hulle ook gesê dat ons vrouens kry 'n verhoging in serotonine as gevolg van gesels en lag. Ja. So, dis hoekom ons so baie woorde het. Precies, die man se min woorde het. Want hulle het nie so baie woorde nodig nie. Ons kan lekker woorde, klets, dan woorde, maak het woorde, ons gelukkig. Woorde. Sien jou arme Nico bly doodstil, ek en jy praat net en praat ja, precies, nie. So baie woorde. Julle oorweldig my. En daarom het jy ekstra serotonine om met ons te deel. Ja. Nee wat, ons het hierdie ding uitgesorteer. Nou ja, ons gaan nou kombuis toe en hierdie keer kook ons nie. Ek en Henriette gaan vir julle wenke gee met hierdie nuwe leefstyl, wat nie altyd baie maklik is om te verander van 'n westerse lewenstyl van geproseseerde kosse na natuurlike kosse nie. So ons gaan nou 'n bietjie vir julle wenke gee in hierdie program en ons sien julle in die kombuis en ons is net nou weer terug vir meer stresbestuurswenke van Nico. Vanaand kykers, nou ja, vanaand het ons vir julle gesê dat ons gaan ietsie anders doen. Ons gaan nie noodwendig kook nie. So ek en Henriette is hier in die kombuis, omdat ons vanaand met julle 'n paar wenke wil deel. Want wanneer mens begin om gesond te kook, of gesond te leef, dan raak jy moedeloos. Want niks werk vir jou nie. En ek dink ons wil net vanaand nie noodwendig een gereg doen nie. Maar ons wil net vanaand 'n paar goed deel, wat vir ons gewerk het en wat die lewe vir ons makkeliker kan maak. Ja, Hela, ek stem saam. Gesond kook en bak is nie noodwendig die maklikste ding nie, maar as jy net daai 'n paar wenke volg, dan is die maak dit die hele proses vir jou makliker. Ja, so ek sien uit daarna om vir die kykers te wys wat ons in die wenke wat ons het vir hulle. Ja, en ek dink ons boodskap aan hulle vanaand is dat hulle moenie moed opgee nie. Ja. En hulle moenie tou opgee nie. Maar ons sal weer 'n bietjie as ons net terugkom die verskillende wenke en die verskillende bestanddele met julle bespreek. Maar aan die einde van die dag moet 'n mens dit nie ingewikkeld maak nie. Mens moet dit eenvoudig hou en mens moet nie bang wees om te eksperimenteer nie. So ons sien julle net nou en dan gaan ons verder gesels hieroor. Shake up and slim down, the mana way. Ek
Welkom terug, kijkers. Ons was nou bykie in die kombuis en bykie gekyk na die wenke wat Heila en Henry het vir julle gewys het. Maar voor die breek het ons nog met Nico gepraat oor stres en die hantering en die beheer van stres. En ons gaan nou net bykie verder daarover praat. Ja, ek dink een van die belangrike dinge wat ons ook moet onthou, jy weet, as gelowig is, leef ons nie in aparte segmente in ons lewens nie. Met ander woorde, my Christenskap of my geloofsverhouding is nie een prioriteit nie. Ja. Dis een levensstijl wat ek leef. Waar. Met ander woorde, die manier hoe ek dinge doen, word bepaald deur my verhouding met die Here. Mm. En ek dink, een van die groot en belangrike dinge om effektief stres te hanteer, is ook om die beloftes wat die Here vir ons in sy woord gee, toe te eien, want dis nie net beloftes wat gemaakt is vir ander mense, of in die tyd toe die Bybel geskryf is nie. Daie beloftes geld vir elk een van sy kinders. En ek dink dit is baie keer wat ons vergeet, dat wanneer ons gespanne is of ons raak angstig, dan ervaar ons baie keer 'n totale alleenheid. En ons ervaar dat daar nie begrip is vir wat ek beleef en ervaar nie. En dit is waar my verhouding met my Skepper geweldig belangrik is. As die Here vir ons sê, bring al julle bekommernisse na my toe, want ek sorg vir julle, dan sê hy dit ook vir my. As hy vir my sê, my las is lig, bring jou bekommernisse. En ek dink, wanneer ons die goed na die Here toe vat, beteken dit nie, hy gaan onmiddellik vir ons antwoorde gee nie, of hy gaan dit net oornag wegvat nie. Maar, uiteindelik weet ek dat ek met sy krag dier hierdie probleme kan werk. As ons gaan lees, bijvoorbeeld in Romeine 12, vers 1 en 2, sê die Here vir ons, dat gee jouself as 'n heilige en welgevallige offer aan die Here, wat vir hom aanneemlik en waar is, want dis die wesenlike van die godsdienst wat jy moet beoefen. Maar dan sê hy vir ons 'n baie belangrike ding, dat in vers 2, maar laat God toe om julle gedagtes nie te maak. Hoekom? Dat ons kan onderskei wat is goed en waar, en aanneemlik in die oog van die Here, en dat ons nie aan die sondige wêreld gelyk word nie. Met ander woorde, my gedagtes moet uiteindelik my gedrag bepaal, sowel as my emosies. En by die volgende program sal ons ook 'n bietjie meer aansluiting daarby vind, want ek dink dit is ongelooflik belangrik, dat ons hierdie geestelike wortels van ons ten volle moet ontgin. Dankie, Nico. Kijkers, ons sien uit daarna. Ons gaan net gauw weer kombuis toe en verder oor die wenke gesels. En as ons terugkom, sluit ons af. Maar is precies wat Nico gesê het. Ons gaan ons volgende program wyder aan om werklik te gesels oor ons gedrag, ons gewoontes en ons hantering van ons keuses. So, tot net nou. Welkom terug, kijkers. Ons gaan vir julle sommer dadelik wegspring en net vir julle eenvoudige wenke gee wat die lewe vir julle makliker kan maak. Vir elke, ek dink elke huis moet een deegie wat jy enig iets mee kan maak. So, in hierdie geval, ek het sommer 'n pannekoek deeg gevat. Eenvoudige pannekoek deeg, waar jy hom, hoe dikker jy hom maak, kan jy is seker goed met hom doen en hoe dunner jy hom maak. Om julle voorbeeld te gee, ons het nou net 'n klein voorbeeld hier vir 'n pizza. Ek sal byvoorbeeld die deeg lekker dik aanmaak. So jy maak jou vloeistoffe al hoe minder en dan wanneer jy jy gooi hom op dikker in jou pan, sodra hy klaar reg is aan die onderkant, draai hom om, jy gooi jou bestanddele wat ook al jy op jou pizza wil hê bo-op en jy sit hom, maak hom toe nadat jy kaasie opgesit het en gee hom kans om net aan die onderkant gaar te word, daar jy jou pizza. Dieselfde met 'n hamburger bun. Mens het nie nodig om noodwendig broodjies te gaan koop nie. En dieselfde deeg, precies dieselfde deeg, het ek nou net 'n klein tikkie eierwit wat styf geklop is, het ek ingeroer en dit maak dat hy 'n bietjie meer rys en jy kan dit gebruik as jou bun. Ja, so daar is 'n gesonde hamburger bun. En daar het ons 'n gesonde pizza gemaak, hy is bietjie klein, ons wou sommer net vir julle wys hoe lyk hy. Maar ek bedoel, aan die einde van die dag is dit basis van oatmeal, water, eier en dan lekker bakpoeier en dan selfs eierwit net om en eierwit as jy dit wil bysit. Ja, dit is so eenvoudig en dan vermeerder jy net die water hoe slapper jy jou deeg wil hê. Maar dit is op ons webwerf.
My name is Ellis Heenan. I've been a pharmacist for over 50 years. I got involved in alternative medicine and during the 1990s consulted for a public company in private label marketing. The firm was more interested in the profit motive as opposed to the content of the vitamin, and I vowed one day that I would formulate my own multivitamin. Come and join me as I'd like to elaborate a little bit more on BioLife multivitamin. BioLife was formulated so that it had a wide range of vitamins, far more than most vitamins in the marketplace, and the quantity of each ingredient was far greater than most. Well, BioLife is certainly more affordable than most vitamins in the marketplace in terms of quality and price. It's available in a pack of 30, which is a one daily dosage, a month supply. And then we have a family pack, which is a 6 month pack, which if bought in this fashion is even more affordable. By using BioLife multivitamins on an ongoing basis, consistently daily, you'll find that you'll reduce the incidence of disease and you will slow down the aging process. I'm 75 years old and you'll notice that my skin hasn't developed the age lines and the wrinkles that many of my age do have. BioLife is available in the Western Cape and Gauteng in various outlets such as pharmacies and health stores, and if you can't find it at one of those, you could go onto our website, which is www.biolifevitamins.com, and you could order online. Welkom terug, kijkers. Ons het nou bykie in die kombuis by Heila en Henriette gaan kuier, waar hulle nog besig is om bykie vir ons van haar wenke te verduidelik. Voor die breek het ons nog steeds met Nico gepraat oor die hantering en die beheer van stres. Nico, wat is die ander aspekte waarna ons kan kyk? Net om terug te koppel daar rond, ek het geëindig deur te gesê dat ons godsdienst is belangrik, ja, en ons moet die eise, die beloftes vir onsself toe-eien. Yes. Maar ek dink ook een van die dinge wat die Here ook vir ons gee, is die medisy. Mm. Met ander woorde, afhangende van die intensiteit en die graad van my stres wat ek hanteer, is het soms nodig en belangrik om ook by jou algemene praktisyn uit te kan kom. Ja. En wanneer hy dan oordeel dat jy medikasie nodig het, kan medikasie baie suksesvol gebruik word om jou te help om weer daai innerlike beheer te kan terugkry. Want stres is uiteindelik, wanneer ek voel ek besig om beheer te verloor, dan eskaleer my stresvlakke. En afhangende van die intensiteit kan jy dan ook verwys word vir psychotherapie of vir therapie, om sekere vaardighede aan te leer, wat maak uiteindelik dat jy meer effectief kan dat jy meer hanteer. Nico, ek dink, om net vir die kijkers te sê, dit is absoluut een kwestie van, een mens moet nie skaam wees om te vraag. Ja, dit is baie belangrik. En ek dink, een van die goed wat gebeur wanneer jy so stres, raak jy meer op jouself aangewese en onttrek jy. En dit is baie gevaarlik. En ek dink, ons is juist een kwestie oor selfmoord, dat het is rechtig op hierdie stadium is daar 8000 selfmoordgevalle een jaar in Suid-Afrika, een elke uur, en waaroor is dit nodig dat een mens tot so ver uiterstes moet gaan, terwyl daar gekwalificeerde mense is wat vir jou hulp kan gee. So ek dink dit is baie belangrik, moet nie dit ignoreer nie, en moet nie te skaam wees om hulp te vra nie. Daar is altyd een uitkomst, en die Here het vir ons toegerus met mense wat vir ons kan bystaan. Kijk eens, ons is terug met ons wenke. En die volgende wenk wat ons met julle wil deel is dat as jy nie wil hamburger buns maak of koop nie, dan kan jy groot mushrooms gebruik. En dit kan dan net jou hamburger bou jy nie daar op. Ja. En natuurlik met 'n lekker gesonde vleisie en slaaiblare en so aan. Dan ook een van die wenke wat baie belangrik is, moenie as jy enige basis ding wil doen, soos eierwit, vermerijn of 'n pizza basis of enig iets wat jy in die oond wil bak, moenie wakspapier verwar met bakpapier nie. Dit klou vas en dit skeer stikkend. Dit moet sê bakpapier. So dit is baie belangrik. En Red, dan is die volgende... Wat ons ook ingevind het is, xylitol is baie kristallerig. Ja, ja. En hy is nie baie... Jy moet hom baie goed klits. En die moment wanneer jy jou eiers en jou xylitol geklits het, dan is jou hele beslag eindelijk ook meer waterig as niks anders nie. So wat ons gewoonlik doen is om die eier eerder
apart te klits en om so lang as moontlik te klits, want hy maak jou hele beslag fluffy. En dan jou xylitol eerder apart bietjie te verdun, op te los met 'n klein bietjie kookwater, net genoeg sodat dit dit oplos en nie nog meer kristalle maak nie. Wat ook lekker werk is as jy dan nou so miskien gesmelde botter of enige beslag wat vloeistof is gebruik in jou gebak, dan kan jy daai bestanddeel gebruik om dan jou xylitol op te los. Dit maak dan net dat jy nie te veel vloeistof byvoeg extra nie. Ja. Wat ook baie lekker werk is, as jy weet hoe jou meele werk. Seker hoe grover jou meel is, hoe meer gaan jou meel vloeistof suig. Ja. Soos byvoorbeeld as ons kyk na amandelmeel, amandelmeel is werk nie vir sekere gebakke nie, waar as jy 'n bietjie meer van 'n droër bestanddeel gebruik soos oatmeal, dan is jou beslag heeltemal anderste. En dit as jy die regte meel gebruik saam met die regte resep, dan gaan jou dit maak 'n vreeslike groot verskil. So wat ons sê is party meel is grof, amandelmeel is grof, ja. En dan oatmeel is 'n bietjie fyner en die fynste meel is dan klappermeel. So enig een van daai gaan vir jou verskillende tekstuur gee. Laaste paar wenke wat ons net vir julle wil sê, hou in gedagte alles op die rakke wat sê laag in vet is hoog in suiker. Vet en suiker gee smaak. So die oomblik as hulle die vet uithaal, dan vervang hulle dit met suiker. So wees baie versigtig vir dit. So, ons hoop hierdie wenke help julle. Ons gaan dit alles op ons webwerf sit, maar die beste wenk wat ons julle kan gee is moenie bang wees nie. En eksperimenteer. So dit help nie 'n mens is bang vir 'n flop nie. 'n Flop gaan jou uiteindelik bring by sukses. Baie dankie dat julle saam met ons gekyk het. Tot volgende keer. 15 jaar terug is ek gediagnoseer met multiple sclerosis. MS is 'n outoimmuun siekte waar jou immuunstelsel sy eie brein doodmaak. Vandag het ek vir jou goeie nuus. Go Natural sal jou lewe verander. 12 jaar terug het ek my tweede kans gekry, ek het hom gevat. En my lewe is heel verander. Net soos ek beheer oor my gesondheid gevat het, so kan jy ook beheer vat oor jou eie gesondheid. Die inligting is daar. Jy kan dit doen. En die oomblik toe ek in die waarheid leef en besef my liggaam is selfinstandhoudend, hy self healing en hy self verdediging en ek het hom optimaal gevoed om dit te kan doen. Go Natural, ons boek is beskikbaar in geselekteerde boekwinkels, maar as jy dit nie daar kan kry nie, is beskikbaar op ons webtuiste en ons lewer af deur tot deur reg oor die land. Die voordeel wat jy gaan kry ook aan daai boek is, daai boek het ook 72 resepte. Dit vat die beginsels wat in die boek staan en dan wys dit vir jou hoe dan om 'n voedsel te vervaardig. Kykers, baie dankie dat julle vanaand by ons drie gekuier het. Ons wil julle uitnooi om ons webtuiste te besoek en om aan te sluit by die Anti-Diet Generation. Sodat jy enige inligting wat jy dalk mag kort, wat jy nie na gekyk het nie, of wat jy dalk weer wil besoek, kan in die hande kry. So, gaan besoek gerus ons webtuiste en ons Facebookblad en sluit gerus aan by die Anti-Diet Generation. En dan sien ons julle volgende woensdag, selfde tyd, selfde plek, 8:30. Seën vir julle week en lekker slaap. Tata!